Ek dink dit kom weer terug na basies wat ons net nou oor gepraat het, oor dat ons noem onsself die Heptagon family. Die verhouding wat ons het intern is 'n close knit verhouding. Rian en ek, Niels en ek, Leslie, ek kan al die ouens se name noem. Nie een van ons is, hoor hierso, Corneille is die baas en ek werk vir hom nie. Ons werk as 'n span saam en ons bou 'n verhouding van wederwysige respek. Ek het nog nooit nie en ek sal ook nooit in my lewe dit duld as enige iemand in my maatskappy hulle self wil verhewe hou bo iemand anders te nie. Ek is jammer, as jy so wil wees, dan is jy nie deel van ons span nie, dan moet jy maar liewer te loop. So ek dink dit is een van die sterkste punte van ons, is die feit dat ons is nie baas en klaas nie. Ons is nie jy's belangriker as jy, want jy's 'n adviseur en jy's 'n admin persoon of wat ook al die geval mag wees nie. Elke persoon hierso is ewe belangrik en behandel mekaar met respek, en as iemand nie 'n ander persoon met respek behandel nie, dan is jy nie meer deel van ons span nie. Jy is nie meer deel van ons familie nie. So ek dink dit is een van die groot dinge wat belangrik is. Ek dink hierso is al baie keer situasies gewees waar mense ongelukkig geraak het, want jy raak ongelukkig met omstandighede, met sisteme wat nie werk nie, al die tipe van dinge. Dit kom tot die punt wat julle met mekaar begin aggro raak, mekaar wil te lyf gaan, wil ek amper sê, maar op die ou einde van die dag, dan is dit, hoor hierso, wederwysige respek. Dit is nie 'n kwessie van, hoor hierso, dis omdat die baas gepraat het dat ek nou so moet maak nie. En ek dink dit is een van die baie baie belangrike goeders. Ons kyk hoe kan ons mekaar akkommodeer, op regverdige manier met mekaar werk. Absoluut in liefde met mekaar gesels.